Dis hierdie tyd van die jaar wanneer 'n triptou my gewoonlik laat struikel of 'n struikelsteen my laat val. Dis tye wanneer ek wakker skrik, asof ek besef die jaar is verby. Ek kan nou niks meer aan dit doen nie. Daar was soveel drome wat ek nog wou najag, soveel projekte wat nog afgehandel moet word, soveel tyd wat ek nog saam met my gesin wou spandeer. Triptoue is daar vir 'n rede. Dit waarsku ons. So kry ek baie jong dames wat nog vroeg in hulle verhoudings is, hulle is nog nie getroud nie, dan sal hulle by my kom en sê, "My kerel het my nou al vir die soveelste keer teleurgestel. Maar ek sal hom verander." Triptou. Triptou is daar om jou te laat bewus word. En so is daar baie triptoue ook in die Bybel. Ek dink sommer in 'n paar tekste. Voordat Kain vir Abel doodslaan, sê die Here vir hom: "Sal 'n mens nie goed voel as jy goed doen nie?" Dink nou maar net aan die woorde: "My kind, ken jy my nie meer nie?" Of dink maar aan 'n Petrus, die haan wat kraai in sy lewe. Niks anders as 'n triptou nie. Geleenthede waar jy amper val en besef, waarmee is ek besig? Is ek op die regte pad? Doen ek nog die regte dinge? En so kan daar baie triptoue in 'n mens se lewe wees. Dit kan iets uit die Bybel uit wees. Dit kan 'n vriend wees wat jou aanmaan. Dit kan die prediking wees. Dit kan vandag se boodskap wees. Enige iets kan 'n triptou wees as dit jou tot stilstand ruk of laat val selfs en jou laat wonder. So is daar in jou lewe sekere goed ook waaroor jy partykeer moet wonder as 'n triptou of 'n struikelsteen jou tref. Soos: hoe lank gaan jy nog in hierdie toksiese verhouding met iemand wees? Of wanneer gaan jy besef jy het 'n probleem met pille of alkohol of dwelms? Of wanneer gaan jy dalk kyk hoe die werk jou verhouding met jou gesin beïnvloed? Gaan jy grense trek? Of gaan jy net aanploeter soos jy nou al vir jare lank doen? Ons gaan nou in die Kerstyd in. Eerste Adventsondag was pas afgelope Sondag en in hierdie tyd gaan jy waarskynlik baie te doen kry met linte. En ek wil hê jy moet 'n konnotasie maak met lint. Daar waar jy dalk 'n persent of 'n geskenk toedraai hierdie jaar vir iemand, of daar waar jy dalk sukkel om 'n stuk lint van 'n geskenk af te haal met Kersfees. Mag dit vir jou 'n rooi triptou wees wat jou afvra, waarmee is jy besig? Besef jy nog waaroor dit gaan? Ek wil amper die woorde vra: My kind, ken jy my dan nie meer nie? Mag jy hierdie Kersfees val oor die triptoue wat daar is. En mag jy die verleentheid van die val gebruik as 'n geleentheid om op te staan en die regte keuses te maak. Kom ons bid saam. Kom ons bid gou, julle. Ons almagtige God, Hemelse Vader, ons dankie dat ons in ons lewens ook iets soos 'n triptou kan hê in die Bybel. Geleenthede waar ons amper wakker skrik en onsself kan afvra, waarmee is ons besig? Lei ons so deur u Gees dat ons amper soos 'n Petrus met die hanekraai sal besef dat ons verkeerd gedoen het en dat ons dit kan regmaak. Help ons dat ons nie net sal aanploeter op die manier wat ons altyd gedoen het nie, maar dat ons verstelling sal maak. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus, omdat deur hom ons weet dat u ons liefhet. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, deel hierdie evangelie. Dalk is dit net 'n triptou vir iemand sodat hy net weer tot die besef kom wat is belangrik in sy lewe. As dit vir jou moontlik is, Ons sal dit waardeer indien jy 'n bydrae kan maak vir die dienspleegsorghuise. Dis maar die ou kinderhuise in die ou taal. Ons wil graag hierdie jaar soos laas jaar vir hulle weer geskenke gee en ons is besig om die seunshuis op te knap. So indien dit vir jou moontlik is, volg daai skakel daaronder en ons hierdie fondse wat op hierdie platform geïn word, sal slegs vir dit gebruik word. Tot 'n volgende keer.